Wie is Henry en waar kom ik vandaan? Weet je, ik is maar een plain simple ookje op een of andere dag. Voeten op je grond. Ik is niet hoogmoedig of iets. Ik waardeer die kleine dingen in die leven. Ik kom van een klein dorpje, Springs af. En het is een voorrecht om in dat dorp groot te worden. Helene Besters vanaf, Rina Jigu, Koos Du Plessis. En nou ik. En dit is wat een wonderlijke voorrecht om in dat dorp te komen. En ik blij nu thans in Pretoria. We strekken augustus hier naartoe. En ek weet nie, ek is net een plain simple oukie wat van die mooie dinge in die lewe hou. En ek waardeer mense lewe. En ek hou daarvan my ma het altyd gesê, een daaglikse compliment aan een vrou maak die wereldse verskil. En ek dink regtig, ons moet nie vergeet daarvan nie. Een compliment aan een persoon maak een verskil. Ek het, van laerskooltyd af het ek al begin sing. Ek het die jaarlikse concerte van die school in die revue bygewoon. Ek was nie so sterk op die acting area nie, maar die sang was nog altyd een groot deel van my leven. My male het selfs musikante. En hulle het nooit het professioneel gevat verder toe nie, maar hulle het altyd my gesê, ons wacht vir jou. En dit is nou my kans, ek het een wonderlijke platenmaatskappy achter my. Dit is net wonderlik om ek op hierdie oomblik te wees. Partyke het ek ook opgekyk na God en vraag ek, hoekom nou? Ek dink die wonderlike dinge is, die triek in die muziekbedrijf is, jy moet geduld hê. En geduld bring soveel meer na jou kant toe. Jy moet net leer om het te manage, as ek het so kan stel. En ek voel ook, ek het alles kom met 'n les. En ek het nog nie al my lesse geleer en daar is nog soveel lesse wat op pad is. En ek vat elke dag soos hy kom. Die hele muziekbedrijf is vandag so groot, dat soveel genres vir soveel mense mag wees. Myne begin vanaf kind tot oud. Ek het die wonderlike voorreg om Dion van der Merwe en Ronel Erasmus als my platebaas het van Fantasia Muziek. En Dion het my soveel spasie gegeen met my album, heel eerste album. Hy het my vorige goeders gehoor wat ek kon doen en wat ek gedoen het. En hy het my gesê, hier is jou album, kom ons kryf jou liedjies, skryf van die album. Hy het iets aan my gesien en ek waardeer het van hom, want nie baie platebaas geef jou die spasie nie. Op hierdie stadium van my lewe het ek nie gevoel ek is nog daar om die hele melodie te skryf en die lirieke en te groot te gaan nie. Toe loer ek in die oorseese mark en dan kry liedjies wat ons nie vandag hier so het nie. Liedjies soos Liefling is een oorseese liedjie gewees. En ek kyk bietjie, ek delf bietjie daar so en kry die wonderlike melodie en skryf die Afrikaanse lirieke vir die muziek. Daar is hier en daar een paar liedjies wat ek self geskryf het ook, maar die hele album, amper die hele album, sy oorsprong is van oorseese liedjies, Eurovision liedjies, wat ons oorbring Suid-Afrika toe, om die mense, nie dat die wonderlike muziek en die muzikante verloor mag gaan nie. Die concept achter my muziekvideo is net pleinweg, mense van vandag, in die vinnige levensstijl wat ons is, partykeer vergeet ons van liefde, en die mooie dinge wat om ons aangaan. En dit is ook die materiaal ding in die lewe, ons is so geheg aan karre en al die vinnige ding in ons lewe, en die materiaal dinge soos huise en geld, dat ons vergeet van ons, wat ons aan mekaar kan beteken. Die hele muziekvideo gaan ook basis oor, waar ek vraag jy altyd vir Cupid, waar is die liefde in my leven? En partykeer is soos, God het nie nou dadelik een plan met jou in die liefdesarea dalk nie. Hy sê vir jou, hy is op pad, of sy is op pad, of wie is ook al op pad in jou leven. En jy leer met geduld die liefde aanvaar in die liefde in die leven, in jou leven. En ek dink dat Cupid basis, so allemaal ken vir Cupid, as hierdie oukie wat vir ons liefde geen liefde bring. Jy weet, maar op die werkelijkheid is het God. En ek dink dit is net een mooie woord partykeer om te beskryf ook. Ek dink die mense wat so'n groot rol speel in die muziekvideo, die supermodelle wat ek in het, en die mooie meisies. Jy weet, as jy kyk na die Ferraris wat in die muziekvideo is, en die groot huis en die mooie meubels, dis die materiaal dinge. En mense is nie altyd op soek na die materiaal dinge, jy is op soek na liefde. En ek dink ons moet nie vergeet, liefde oorwin alles op een of die dag. En ek dink toch as mens partykeer vergeet ons van die persoon wat jy dalk verlief op is, is dalk reg voor jou of reg langs jou. En jy kyk na al die ander en jy dink, nou waar is die liefde in jou leven? En jy moet jou oog oopmaak bykie in die leven en waardeer die mense om jou. En jy mag van die persoon mag dalk reg langs jou sit.